Vanoggend wou ek net 'n bietjie uitkom, bietjie wegkom en ook weg van die werk af. En ons het besluit om sommer na 'n mall toe te gaan en net lekker daar te gaan rondloop. En voor 10:30 het ek al 6 mense gehad wat met my link geregistreer het vir hierdie geleentheid. 'n Geleentheid wat geld terugsit in jou sak deur jou doodgewone uitgawes wat jy per maand het, deur kruideniersware te koop of om petrol in te gooi. En dan kry jy Vrydag hierdie kennisgewing om te sê jy het geld terug in jou sak. En middagete het aangebreek en natuurlik het ons gou-gou 'n claim ingesit net om te sê by watter plek ons is en hoe laat dit is wat ons gaan eet. En dit is so maklik en eenvoudig. En ons het saam 'n lekker middagete geniet. Iets wat ons nie baie kon gedoen het nie, maar wat nou vir ons meer moontlik is, omdat ons geld terugkry op hierdie ete wat ons geniet het. En ja, ons sê dankie vir die kos en ons sê dankie vir die Here vir hierdie geleentheid wat oor ons pad gekom het en waar ons ook mense kan help om geld terug te kry in hulle sak. So as jy nog nie weet van hierdie cashback app wat jy kan gebruik nie, sit vir my info in die comment en ek wys jou hoe jy ook elke keer kan geld terugkry in jou sak.